Paulus het in sy gebed in Efesiërs 1 gebid dat gelowiges mag verstaan hoe groot Godse krag is wat hy in ons lewens uitoefen. Christus se opstanding en hemelvaart is bewyse van Godse krag. In hoofstuk 2 skryf Paulus dan dat God met dieselfde krag in ons lewe werk. Hy skep die kerk uit mense wat geestelik dood was as gevolg van die sonde, om saam met Christus uit die dood op te staan en een nieuwe lewe te leef. Vers 1 tot 3. Julle was dood as gevolg van julle oortredings en sondes wat voor in julle lewenswyse gekenmerk het. Julle het gelewe soos hierdie sondige wêreld en julle laat lei deur die vors van die onsigbare magte, die gees wat daar nou aan die werk is in die mense wat aan God ongehoorsaam is. So het ons trouwens vroeger ook allemaal gelewe. Ons is door ons sondige begeertes oorheers en het gedoen net waartoe ons liste ons gelei het en wat in ons gedagtes opgekom het. Vanweer ons sondige natuur sou ons net soos die ander mense door God gestraf moes word. Dis 'n geweldige woord. Ons was lewende lyke wat nie kon sien of hoor nie, totaal oorheers door ons begeerte om net wat die teenoorgestelde te doen as wat God wou hê ons moet doen. Ons was magteloos om vry te kom van hierdie doodsbestaan en die gevolglike straf wat ons eintlik verdien het. Maar, en dis 'n maar in hoofletters, vers 4, God is ryk in barmhartigheid en het ons innig lief. God het nie die krag gehad om ons te red uit hierdie hopelose situasie nie. Hy wou dit ook doen, want hy het ons innig lief. Vers 5 tot 7. Deur sy groot liefde het hy ons wat dood was as gevolg van ons oortredings, saam met Christus lewend gemaak. Uit genade is julle gered. Ja, in Christus Jesus het hy ons saam met hom opgewek uit die dood en ons saam met hom 'n plek in die hemel gegee, sodat God ook in die tye wat kom sou laat sien hoe geweldig groot sy genade is deur die goedheid wat hy in Christus Jesus aan ons bewys het. Met dieselfde krag waarmee hy Christus die dood laat oorwin het en die heerskappy oor die magte gegee het, het God ons ook weer nuwe lewe gegee en ons laat deel in Christus se opstanding en saam met hom 'n ereplek in die koninkryk van die hemel gegee, sonder dat ons enigiets daarvoor kon of hoef te gedoen het. Alleen uit sy genade, herhaal Paulus keer op keer. Vers 8 tot 10. Julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julleself nie. Dis 'n gawe van God. Dit kom nie deur jou eie verdienste nie. En daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees nie. Nee, God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. God het ons in Christus nuut geskep om ons lewe te wy aan goeie dade. En hierdie nuwe skepping, dit is die kerk. Die kerk is God se kunswerk, sy beeldhouwerk, wat hy herskep gelowiges volgens die beeld van Christus, om deur hulle goeie werke die beeld van Christus meer en meer te vertoon in hierdie wêreld. Ons is werklik bevoorreg om reeds nou al deel van hierdie grootse kunswerk van God te wees. En dit net as gevolg van sy innige liefde, sy goedheid, sy wonderlike genade. Kom ons dank die Here dat ons deel van sy kerk, van sy beeldhouwerk op aarde mag wees. Hemelvader, dankie dat U die goeie God is, wat ons so lief het, dat U ons uit die dood laat opstaan het deur die krag, dat U ons deelgemaak het van U kerk, van die beeld van Jesus Christus op hierdie aarde. Help vir ons om uit dankbaarheid dit meer en meer sigbaar te maak met ons dade en ons lewe. In Jesus se naam. Amen.